En ons het sopas geluister en gekyk na die splinternuwe musiekvideo van Brendan Peyper, Trou met Terry Hall. Welkom my ou vriend. Dankie. Lekker, jy het nou lekker met die klei gespeel, maar jy voel baie meer gemaklik as jy gitaar speel, lyk dit Ja. vir my. Nee, baie meer. Hoe gaan dit met jou? Lekker nog hier in die Pretoria area en doen jy jou ding? Ja, ek is bly ek het teruggetrek, hoor. Ja, dit was die regte move. Ons is ook bly jy het teruggetrek. Kyk nou net die inspirasie van 'n hart soos 'n Hilux tot Trou met Terry Hall. So, het die inspirasie in die Hilux gekom? Hey, die inspirasie kom altyd in 'n cruiser of in 'n Hilux. Op die lang pad. Hoorie, maar dis alles deel van 'n album wat jy nou vrygestel het met wat 5 of 6 liedjies. Ja, ons het 5 songs nou, wat ons het nou 3 wat môre uitkom. Maar die eerste 2 het ons eerste gefokus, want ek het gevoel hulle is die minder sterk songs op die album. So ek wou hulle eerste net bietjie airtime gee. So as hulle die minder sterk liedjies is wat so lekker airtime al gekry het en so mooi op ons ore val, kan ek net dink, waarna kan ons uitsien? Ek weet, wat sluit dit nog in? Is Trou met Terry Hall? Watter ene nog? 2 nog? H2 Hart, wat vir die Amerikaners is, vir die boere wat daar werk H2, en dan ja. as die kroeg toesluit. Ja. Wat gebeur as die kroeg toesluit? Nee, jy weet, mens weet dan nou maar level up van daar af, maar dit gaan eintlik, dis eintlik 'n storie van 'n ou wat daai lewe opgegee het en daar's 'n girl wat, jy weet, sy is nog in daai tipe omgewing, elke naweek en hy wil haar eintlik daar uitvat en vir haar iets beter wys en vir haar 'n ander pad wys en dis waaroor dit gaan. Hoor jy, en ook die H2 Hart, jy was nou onlangs in die VSA gewees, hoe was daai hele ekskursie vir jou? Dit was interessant, dit was 'n wake-up call, daar's baie goed wat hulle daar doen wat jy soos dadelik mee aanklank vind en jy begin besef, ons doen goed eintlik bietjie verkeerd op 'n manier. So daar's baie wat mens kan leer, jy weet. So ek het maar gegaan vir dit met 'n oop kop en ek kan myself nogal sien aanpas daar. Ek kan verstaan hoekom jy daai move gemaak het. Ja, maar ek meen in jou geval sal jy makliker die move kan maak. Jy weet, as jy nou 'n klomp afhanklikes het soos wat ek het, dan is daardie move op hierdie ouderdom van my 29 natuurlik 'n bietjie moeiliker gewees. Dis ek anders, ja. Ek wil nou net vra, Pretoria, Suid-Afrika of enige plek in die States? Sal dit oorweeg? Ek sal dit oorweeg. Ek dink ek sal vir ewig daar bly nie. Ek dink ek sal dit oorweeg in, jy weet, in my 30s iewers om te gaan 'n gap jaar te vat en in kroeg te gaan speel, te kyk wat gebeur, maar niks te verwag nie, jy weet. In Kroon Nashville seker, né? Ja. Jy het geen ander plek as Nashville nie. Nashville. Dit gaan met jou baie goed. Ek sien jy woeker op die plaas. Hoe lyk die planne vir Desember? Is weer redelik besig seker of gaan jy dit rustig vat hierdie jaar? Ons het dieselfde tipe shows, dieselfde hoeveelheid shows in Desember as wat ons het in November. So ja, ons vat dit maar soos enige ander maand en dan die lekker ding om vooruit te sien is daai nuwe jaar show op die op ATKV daar in Hartenbos. Lekker. En dan 'n week se rus. Luister, maar met dit ook, die liedjie is nou vir die eerste keer hier by ons gehoor. Mense kan van môre af seker uitkyk op al die platforms en dinge. Dankie dat jy kom inloer, dankie dat jy met klei gespeel het en dankie vir die amazing musiek wat jy maak, my vriend. Dankie, ek waardeer. Lekker dag vir julle.